Dis 'n uiters belangrike stelling wat ek gister gemaak het. Jy is die skepper op aarde met die volheid van die skepingsvermoë in en deur jou, want jy is een. Onthou net gou, dood en lewe lê in die mag van die tong. Die een wat dit gebruik, sal die vrug daarvan eet. Jy skep deur jou denke, deur jou woorde, wat jy praat. Van die begin van die skepping af was die mens deel van die skepingsproses. Die mens het die diere identiteit en name gegee. So, omdat hulle een is met God. So ek wil hê jy moet baie, baie duidelik nou onthou, elke keer wanneer jy iets sê, ek is, gee jy krag daaraan en jy skep dit in jou eie lewe. O, ek is so moeg. O, ek is so moedeloos. O, ek is so bang. O, ek is so, ek is, ek is. Daarom moet ons in geloof die potensiaal praat wat ons graag wil ervaar. Ek is voorspoedig. Ek is. En dan sê jy wat jy graag wil hê.